klein na groot. Ken almal daai woordjie stygende volgorde? Dit is baie belangrik dat jy dit ken, hè? Dalend is weer van hoog na laag. Daar's jou antwoorde van klein na groot, met ander woorde jou kleinste een eerste en jou grootste een laaste. Dan by die volgende een vra hulle priemgetalle. Wie kan vir my sê wat is 'n priemgetal? Andre? Dis 'n getal wat net 1 en daai getal self in 'n Mooi. Dis net die getal 1 en homself wat daar kan indeel. So dit is 11 en 17. Kan ek nie 39? Nee, 3 kan 'n 39 in. Hoe kan ek gaan? Goed, dan vra hulle vir jou rondaf tot die naaste 1000. 21.645. Nou watter getal kyk ons dan? Die 5. 21.645. Jy moet hom afrond tot die naaste 1000. Waar is jou 1000 en waarna kyk jy? Ja? Maar dit is 6 juffrou. Jy kyk net regs van hom. So jy kyk na 6. Wat is jou reël? As hy 5 en boontoe is, dan gaan hy 22 word. Dis hy. Mooi. As daai 'n 5 is of meer as 5, dan word hierdie 1 meer, so dan word hy 22.000. Faktore van 6, alles wat in 6 kan indeel. In ander woorde, 1 maal 6 is 6, 2 maal 3 is 6 en dan is daar nou niks verder. 1, 2, 3 en 6 kan alles daarin doen. Vervang met 'n groter, kleiner of is gelyk aan. Daai is baie maklik. Ek gaan hom sommer net so vir jou wys. 21 is groter. Wat is 81 gedeel deur 9 se antwoord? 9. Wat is 121 deel deur 11 PC? 11, so 9 is dan kleiner as 11. 27 deel deur 9 is dieselfde as 3. En dan hierso kyk jy 46.000, hierdie is 64.000, so dan gaan hierdie een groter wees. Dan jy nie eers later te kyk. Of jy kan net na die 4 op kyk. 40.000, 60.000. Dan weet jy. Goed, by nommer 3 rond af tot die naaste 5. Ek gaan gou daar vir jou neerskryf. 6, 8, 2, 3, 0, 5, 6. Goed, jy moet hom afrond tot die naaste 5. Waarna kyk jy dan? Na die 6 en dan word hy 'n 5. Nee, hy is nader aan 5 as wat hy nou is. Goed, as jy afrond tot die naaste 10, dan kyk jy na? Ja? Na 6. Nee. Ja. Dan kyk jy na die 6, is hy meer of minder as 5? Nee, so hy kan 'n 6 word. Hy word 'n 6. As jy afrond tot die naaste 100, Dan kyk jy na die wiel na die 5. Dan kyk jy na die 5, is hy meer of minder as 5? Hy is 5, né? Wat gebeur met die 0? Hy word dan 1. sien julle daar? En dan afgerond tot die naaste 1000. Watter getal kyk jy dan, Musa? die 3 is. Die 3. Dan word hy 3000. Hy is 1000, so jy kyk eintlik na die 0, né? Jy kyk na die een regs van hom. So hy is dan daar word daai 3000. So 6, 8, 2, 3, 0, 0, 0. Dan by nommer 4, vereenvoudig die volgende. Dit is maar net jy moet maal. 8 maal 6 is wat? Janko? 8 maal 6 is 48. 48 maal 1 is? 48. 48. Mardis? Volgende ene? 14 plus 16 minus 30. Wat is 14 plus 16? 30 minus 30 is? 0. Daai is 'n maklike eentjie. Al met 0, wat moet jy weet? Dan moet jy glimlag. Van wat gebeur? Dan bly hy 0. So as jy ergens sien enige iets maal met 0, dan sit 'n punt wat jy ekstra kry. Is gelyk aan 0. En dan 40 gedeel deur 16 gee dan vir jou 15. Nommer 5 vra hulle vir jou bereken. Goed, kom ons kyk gou daar. Ek gaan hom net eers neerskryf vir jou. 63 maal 0 plus 36 maal 1 plus 10 gedeel deur 2 minus 8 maal 5. Goed, wat is 63
Kleiner maak, 63 maal 0 is? 0. 0. 36 maal 1 is? 36. 36, daar het ek om geskryf. 10 gedeel deur 2 is? 5. 5. 8 maal 5 is? 40. En dan 0 plus 36 is? 36 plus 5? 41. Hoeveel? 41 minus 40 is dan 1. Dan nommer 6, voeg jy hakies om die volgende vergelykings waar te maak. As jy hakies daar sit en jy sit hakies daar, dan gee dit jou 40. Jy gaan eers jou maal doen en dan minus jy en dan deel jy. Almal om so, jy kan hier ronde hakies gesit het en daar krulhakies as jy wou. Of twee dubbele hakies maak 'n saak. Ek sal nie sommer vir jou so iets vra in die eksamen met hakies. Ek het net by die 6 en die 5 hakies gesit. Ja, maar as jy 6 maal 5 kom, moet ek daar ook. Juffrou, Dan gaan jy moet eers deel en dan sy verkeerd. Hoor, so jy moet eers maal en dan minus en dan deel. As ek nie die hakies gesit het nie, was dit volgorde van bewerking, dan het jy gesê eers jou maal en dan deel en dan minus en dan was dit verkeerd. So maak 'n sterretjie daar dat jy weet jy moet daar ook. Goed, nommer 7 vra dat jy net bereken, dit is baie maklik, is plus minus maal en deel sommetjies. Is daar iemand wat gesukkel het met hierdie? Wat is belangrik as jy optel? Jou kolomme, né? So jy moet net onthou, ene onder mekaar, honderde, tiene ensovoorts. En dan hierdie deel jy maar net en daai een maal jy. Goed, dan vra hulle vir jou bereken hoeveel maande is daar in 15 jaar? Hoeveel jaar is hoeveel maande is in 1 jaar? 12. So dit is hoekom dit 15 maal 12 is. Lys die eerste 5 veelvoude van 8. Emily, wat is die veelvoude? Mooi, so jy tel in 8, né? En dit bepaal die grootste gemeene faktor en dan die kleinste gemeene veelvoud van 6 en 15. Wie gaan vir my dit gou kan verduidelik? Kom. Ja? Christie? Juffrou, jou grootste gemeene faktor is jy skryf die 6 faktore neer en die 15 Okay, faktore. 6 faktore. Wat kan als in 6 ingaan? 1, 2, 3, En wat kan als in 15 ingaan? 3, 1, Nee, Janko, Christie praat. 1, 3, 5 en 15. 15. Wat is die grootste een wat in albei kan ingaan? 3 juffrou. 3. Goed, KGV. Wat doen jy daar? Ja, Christie praat maar, jou. Juffrou, dit is jou kleinste gemeene veelvoud, so dan skryf jy almal se veelvoud Veelvoude van 6. 6 is? 6, 12, 18, 24. Okay, kom. En dan jy daar. Veelvoude van 15. 15 is 15, 30, 45, Okay, kom ons gaan net gou terug na 6 toe. Jy moet 'n bietjie verder gaan. tot by 30. 6, 12, 18, 24. 30. 30, jy kan maar 6, 36 as jy wil, maar dan sien jy veelvoud van 16 en van 15 wat nie kom in albei voor. 30 kom in albei voor, so dit is hoekom jou KGV dan 30 is. Onthou jou kleinste gemeene veelvoude tel jy in die hoeveelheid van hulle. En faktore is wat alles daarvan indeel. En jy kyk na die grootste een en daar kyk jy na die kleinste een. Goed, ek hoop almal het dit nou mooi verstaan. Is daar enige vrae? Niks nie. Dit is